Bonnie werk vir die tweede verhaal. Hy is 'n impresario. Baie belangrike impresario wat 'n klomp bekende sangers verteenwoordig. En sy is die ontvangsdame, die sekretaresse, sy doen algemene admin. Sy werk omtrent al 20 jaar by. De Toy de Waal, hy is die eienaar van die agentskap, die platemaatskappy en verteenwoordige verskeidenheid van mense, groot name in die bedryf. Kyk nou die ou jong nou, ek meen sy is nou baie preets by die werk en haar sedes is baie goed. Maar ek dink by die huis het sy daarom so 'n bietjie sulke sondige gedagtes gehad oor die baas van haar. Want sy was nou al die jare verlief op hom, maar ag, hy het nooit na haar toe gekyk nie. Wanneer ons vir kaptein Greiling ontmoet, is hy besig om 'n skurk te jaag en ons sien hom amper as 'n tipe van 'n boere James Bond tot hy in die water val en dan besef ons hy kan nie eens swem nie. Emmetjie mens is 'n baie ernstige karaktertjie. Hy wil graag dinge reg doen, goed doen, want hy wil eendag 'n kaptein wees, soos hy kaptein Greiling. Maar de Toy de Waal, ja. Hy is maar die man wat die kitaar slaan op soveel maniere. Jy weet, by die agentskap self, hy is die baas. En hy het 'n pragtige jong vrou wat natuurlik agter sy rug ook maar konkel. Cecilia de Waal is getroud met 'n man wat haar nie meer raak sien nie. En is haar eie skuld. En hoe harder sy probeer om raak gesien te word, hoe minder stel hy belang om haar raak te sien. Sy is alleen, sy kry nie aandag nie en sy gaan soek aandag op verkeerde plekke. Ja, ek vertolk hierom van Jacques Petou. 'n Model. Baie arrogante, hedonistiese jong man. Oppervlakkig, nie die slimste, die skerpste potlood in die sakkie nie, soos hulle sou sê. As sy nou die kans gehad het om iets in sy oor te fluister, sy sê gesê, "Oh, meneer, jy's regtig verskriklik seksi." Maar ek dink sy sou vir 'n maand lank gebloos het. Sy sê so jy sê, hoe sal ek nou sê, die hy's bietjie windgat, saaf amper die leigat op kantoor wat nie eintlik regtig vir sy werk uitkom nie. Hy sal enigiets anders soek om te doen behalwe as om sy werk te doen en dan sal nog 'n paar keer mans wat hy langs die kant het, maar daaroor gaan ek nou nie te veel sê nie. So ja. Klug, komedie dink mense altyd moet slapstick wees of baie gehore dink dat dit is wat hulle moet laat lag. En vir my was dit lekker om De Toy de Waal te kon speel as ernstig binne die konteks, maar die teks verleen homself dan haar om dit snaaks te maak. Kom kyk hoe net met die rooi skoene, 'n ongewone, onverwagse, alweregse, hiperoorspronklike en vermaaklike ervaring, hoe net met die rooi skoene.